so geduldig. En hy weet hy sal bestaan. Amen, kinders van die Here. Ek groet u een en elkeen in daardie wonderlike naam van ons koning Jesus. Amen. Kinders van die Here, moenie hartseer wees nie. Ek sê nie moenie huil nie. Want toe Lazarus sterwe, toe huil Jesus. En Jesus huil nie uit hartseer uit nie. Jesus huil uit liefde. Amen. Hy huil omdat hy Lazarus so lief gehad het. En nou wil ek vir u sê, moenie huil nie. Huil my suster. Ja. Wees hartseer. Ja. Moenie verlore voel nie, want ons het iemand op wie ons kan vertrou. En sy naam is Jesus. As die Psalm skryf, dan sê hy, die Here is naby die wat gebroken van hart is. Die Here, hy sê, die Here red die wat verslae is in die gees. Amen. Liewe broers en susters, vriende, familie, ons staan hier met swaar harte. Ons voel die pyn van afskeid. As jy iemand groet, ons weet hoe is dit om afskeid te neem. Om het ligtelik maar te stel, dan as kinders wat op skool is so lief is vir hulle onderwyser, dat as daardie onderwyser weggaan, dan huil die kinders so lief was hulle vir die onderwyser. Maar Jesus het beloof. Hy het beloof dat as ons afskeid neem van ons geliefde in die Here, dan moet ons weet en ons kan vertrou dat hy het vooruit gegaan. Die Here het vooruit gegaan om die plek reg te kry vir iemand soos die. Wanneer iemand soos die sterwe, kinders van die Here, dan is die plek klaar voorberei. En ons moet glo in geloof dat die Here het klaar haar plek en haar pakkie vir haar uitgeloop. Amen. Amen. Kom maar in. Kinders van die Here, ek wil so 'n bietjie praat oor tyd. Tyd. Jy weet, ons is maar hier 'n kort tydjie. Ons is nie hier vir altyd nie. Ons is hier op 'n tyd. Tyd, my broers en susters, het die geneiging om jou naam van jou af te vat. Daar kom 'n tyd dat jou naam nie meer genoem sal word nie. Want jou tyd het aangebreek om jou naam te verander. Jou naam verander in tyd. En sommige van ons kinders van die Here weet nie altyd wat is die tyd. Ons hou nie tred met die tyd nie. Want die tyd haal ons almal in, almal. Die tyd haal ons in. Maar nou broers en susters, ek wil nie Manu se naam noem nie, daar's nog ander familie. Maar familie, ek wil vir julle sê, hierdie is 'n tyd. Kan ek dit nou in Engels stel? This is a time where the name of our sister will be still. You will no more hear the name Sister Claude. But you will carry it in your heart. Because there is a no more Sister Claude somewhere here. There will be empty seats. There will be no voices of Sister Claude be heard anymore. Her voice is gone. She is not here. But in your heart, there will be always a Sister Claude. There will be always be a mother, a grandmother in your heart. En ek weet nie hoe nie, kinders van die Here, maar is vandag Manu se verjaarsdag. En om op so 'n dag hier die pad te loop, ek weet nie hoe nie. Maar ek kan staat maak, ek kan vertrou dat die Here van die leerskare, hy loop saam met ons in elke tree wat ons gee. In elke oomblik waarin ons lewe, is hy by ons. En as jy dit nie glo nie, kinders van die Here, dan is jou lewe en jou toekoms maar skraal. Ons sê dankie vir die lewe van Sister Claude. Because in every sister's and brother's heart in the church, she left a footprint there. Ek kan nie hier staan, kinders van die Here, en vir u sê hoe dankbaar ek is dat ek haar geken het. Want in elkeen van ons lewe is daar altyd maar iets wat ek kan onthou van Sister Claude. Daar was altyd iets wat, kinders van die Here, my woorde kom te vinnig. Vra daar die ouderling hoe hy raas gekry het by Sister Claude. Ek het raas gekry nog 2 weke hier tevore, het ek nog raas gekry by Sister Claude. Want ek kom haal nie haar geld nie. Sy sê, broer Dennis, hoekom kom haal jy nie die geld nie? Ek het die geld hier, maar jy kom haal nie die geld nie. Moet ek dan nou na jou toe kom? Die footprint in my hart. En eendag, kinders van die Here, by 'n troue, Sister Claude was mos lief vir hoë hakskoene. By 'n troue is daar nat gras. En haar hakke gaan in die gras en in sy val. En iemand sê, hoor my ma druk alweer 'n 3. My ma het 'n 3 gedruk. En ek kyk so en sy lag en sê, ai, hy is maar so verspot. Ek, kinders van die Here, dit is die footprint wat sy in my lewe nalaat. En nou sit hier ons wat gesond is en ons wat gesond is en niks mekeer nie. Ons het nie 'n footprint. Die kerk sukkel om hulle geld uit jou uit te kry. Jy wil die kerk loop nie. Jy wil jou tiendes betaal. Ai, kinders van die Here. Jy weet hierdie vrou het vetkoeke gemaak vir die kerk om geld in te samel. Dis haar footprint wat sy agtergelos het. Prys die naam van die Here. Die spore van haar lewe sal altyd by ons bly, kinders van die Here. En dit baat nie. Ek het nie genoeg woorde nie. Ek het nie genoeg woorde om haar te beskryf. Jy weet, sy sit so 7 plekke van vooraf in die kerk. So in die middel, net so. Net voor jy in die middel kom. Sit Sister Claude. En ek weet nie, my suster, waar gaan jy nou sit nie. Sister Claude se plek is nou leeg daar in die kerk. Jy weet, net so raak jou plek leeg, my broer, my suster, in jou huis. Hier is nou 'n leë plek in hierdie huis. Hier is nou 'n leë plek in die kerk. Hier is nou 'n leë plek in 'n familie. En ek weet nie nou wie van die familie gaan nou op daardie plek kom sit nie. En daar is families, kinders van die Here, dat as die ma en die pa nie meer daar is nie, dan praat die mense se tonge. Want daar is nie iemand wat sit op die plek waar die ma en die pa gesit het nie. Daar is nie iemand in die familie wat nou kan opstaan en 'n sambreel oopmaak en die klein kinders beskerm nie. Daar is nie iemand in die familie dat as die son brand op die kinders, as die drukkings van die wêreld op die kinders kom, as die verleiding aan die duiwel die kinders beetpak, daar is daar nie iemand om op te staan in die middel van die nag. Prys die Here. Is daar iemand wat sal opstaan in hierdie familie en die olie sal vat en op hulle kinders se koppe gaan neerlê, op hulle klein kinders en hulle klein kinders sal neerlê en hulle salf in hulle hartseer en hulle voorberei vir die pad wat voor lê? Is daar so iemand? Jy weet, kinders van die Here, baie families gaan verlore. Want ma en pa is nie meer daar nie. En nou kom die wêreld en val hulle aan. En die duiwel kom, want hy weet die stoel is leeg. Die duiwel sien dat op daai stoel van Suster Claude sit nie iemand. Op daai stoel van die kerk in die van Suster Claude sit nie meer iemand nie. En daai huis van Suster Claude sit nie meer iemand nie. Prys die naam van die Here, dierbares. Maar die Here sê in sy woord, hy sê, hy beloof dit. Hy beloof vir elkeen van ons. Hy sê, as daar hartseer is, sal ek naby jou wees. As daar donkerte is, sal ek naby jou wees. Dawid skryf in sy woord, hy sê, al gaan ek in 'n dal van doodskade weer, ek sal geen onheil vrees nie, want U is met my. Kom ons maak staat op die woord van die Here. En ons glo op die woord van die Here. Kom ons kry 'n lieflike lied. En dan gaan ek vir ons diaken gee om vir u 'n paar woorde te gee. Kort en kragtig. Ons wil hier weggaan. Dit is van die Here, dit is nou 10:05. Hy is nog dieselfde Jesus, die wonderlike Jesus. Ons neem hom aan, ons prys sy naam. Hy is nog dieselfde Jesus. Hy is nog dieselfde Jesus, die wonderlike Jesus. Ons neem hom aan, ons prys sy naam. Hy is nog dieselfde Jesus. Hy is nog dieselfde Jesus, die wonderlike Jesus. Ons neem hom aan, ons prys sy naam. Hy is nog Halleluja, prys die naam van die Here. Amen. Amen. Ek het nog 'n ding, nog iemand wat gaan voor my wees. Halleluja. Amen. Prys die naam van die Here. Ek weet nie waar gaan ek staan nie, maar nee. Ek begroet vanmôre die bedroefde familie, die Pieters familie en hy onfeilbare naam van ons koning Jesus. Amen. Dit is vanmôre is nie 'n voorreg, maar is 'n reg. Yes, Om Lord. vanmôre hier te kan staan om iemand die laaste oomblikke nog met julle kan van iemand kan praat. Amen. Halleluja. Prys die naam van die Here. Gee net vir my dien. Amen. Het is 'n voorreg. Halleluja. Jy weet, dierbares, so kortliks, so klein getuietjie. Ek en Suster Krot, ons het die evangelie, sy het daar in die mis gebly. En ons, ek het daar voor in skool, bly ek, maar ek nog bly. Amen. En sy by my omgekom, dan moet ek en Suster Krot, dan kom sy sê, broer Fanie, ons gaan die evangelie gaan verkondig. Yes, en Lord. weet jy waartoe moet ons loop? Ons moet Gerritspunt toe loop, of ons moet daar na Blikkiesdorp. Halleluja. Daar moet ons die naam van die Here gaan groot maak, prys die naam van die Here, dierbares. Dit was nie maklik nie. Amen. Ek weet ek werk. En dit, jy weet as jy werk, jy het nie elke dag dieselfde werk. As daar wat jy hard gewerk het, en dan moet jy vanaand nog diens toe loop. Ken jy hoe lank is daai Durbanstraat? Durbanstraat, jy moet hom loop tot in Kiewenstraat, dan moet jy aan die ander kant omgaan. Halleluja. Yes, Lord. Soos hulle gesê, die waar pad ons geloop het. Dan gaan ons die evangelie verkondig. Dan is daar mense wat nie hulle tyd hou nie. Amen. Hulle hou nie tyd nie. Ek het al die so gevrees as broer Louis moet voorwerk op broer Louis staan toe, wat beteken dat hy moet sy rug, hy weet nie, hy staan sy rug na die mense toe. Halleluja, maar dink ek, ek moet nog loop, ek moet nog gaan slaap, môre is weg. Halleluja, maar die liefde, man, Suster Krot was daar, die was, weet nie, haar die vrou het 'n moed, sy het 'n brand naar haar gehad. Amen. Halleluja. Nou prys die naam van die Here. Ek mag nie verder praat nie, daar was al so baie gepraat van die werke. Halleluja. Jy weet die Bybel sê ons werke gaan saam met ons. Halleluja. Halleluja. Nou, hier staan geskryf, she is survived by 2 sons, 2 daughters in law, 2 sisters, 1 brother, 2 grandchildren, and a wide circle of family and friends. Halleluja, prys die naam van die Here. Weet as 'n mens besig wil lees, dan loop tyd baie gou. Amen. Ja, ek kan hier my skrif haal lees. Halleluja. Markus 5 gaan ons lees. Halleluja, prys die naam van die Here. Ons lees Markus 5. Ons lees Markus 5 vanaf die 21ste vers. Ja. En toe Jesus weer in die skuit oorvaar na die ander kant, het 'n groot menigte by hom genader. En hy was by die see. En daar kom een van die owerstes van die sinagoge met die naam van Jairus. En toe hy by hom sien, val hy aan sy voete neer en smeek hom dringend en sê, my dogtertjie is op haar uiterste. Kom lê haar die hande op, sodat sy gesond kan word en sy sal lewe. En hy het saam met hom gegaan en 'n groot menigte het hom gevolg en hom verdring. En 'n sekere vrou wat 12 jaar lank bloedvloeiing gehad het en veel onder baie geneeshere gelei en al haar besittings uitgegee het, sonder om enige baat te vind, Het eerder erger geword het. En Jesus het gehoor en onder die skare van agter, kom ek lees hom oor, gevind het van Jesus gehoor en onder die skare van agter gekom en aan sy kleed geraak het. Want sy het gesê, as ek maar sy kleed kan aanraak, sal ek gesond word. Tot sover. Amen. Nou dis die woord van môre. Halleluja. Ek het halleluja. Die Here gevra, maar die Here sê drie woord wat ek julle dien. Nou geliefde dierbares en vriende, wil ek vanmôre vir u sê dat ons almal gaan dieselfde pad loop. Niemand gaan oorgesien word nie. Halleluja, ons sal nie kan daar oorgaan nie. Daarom is daar 'n kans wat die Here vir ons gee, dat ons moet ons reg kry. Want as hy praat, dan praat hy in Johannes 14, dan sê hy, ek is heen gegaan om vir julle plek gaan berei. Halleluja. En as die plek klaar is, dan gaan ek terugkom na julle toe. Gaan julle kom haal. Halleluja. Nou, prys die naam van die Here. Hierdie suster wat altyd op haar hoede. Halleluja, prys die naam van die Here. Nou wil ek vanmôre sê, hierdie woord sê vanmôre, hy sê dat Jesus was besig met 'n skare wat hom ingewag het. Halleluja. En daar was 'n mensdom om daardie Jesus. Halleluja. Ja, terwyl Jesus loop, kom daar 'n man na owerste, halleluja, en daardie man val voor die Here. Hy sê, Meester, halleluja, my dogter lê op haar uiterste. Sy lê, hy kan amper sien, sy gaan sterwe, maar hy kan sy dogter, ons ken met mekaar, ons weet wanneer iemand baie regtig siek is, dan sê jy, hy was nog nooit so siek, of hy was nog nooit so siek nie, halleluja, prys die naam van die Here. Maar daardie tyd, dan kom hy tyd in jou lewe, dan sien jy, nee, die persoon, hy gaan dit nie maak nie. En die mense oral daar wat Jesus gebeweeg het, as hulle hoor Jesus is daar, dan het hulle die mense gebring, halleluja, prys die naam van die Here. Hulle weet Jesus, waar Jesus op 'n plek inkom, daar gaan 'n verandering wees, daar gaan 'n oproer wees, halleluja, prys die naam van die Here. Weet terwyl die man nou vir Jesus sê, waar moet hy heen gaan na sy huis toe, net om sy hand op sy dogter te kan lê, en hy weet, sy gaan gesond word, en sy gaan ook lewe. Hy daardie man, het daardie vertroue gehad, dat hy weet, dat Jesus, hy is 'n God wat wonderwerke kan doen. Jesus is 'n persoon van lewe, halleluja. Waar Jesus in die stad ingekom het, die mense sê, hierdie jong man, nou daar was mense ook mos gewees, wat geweet het, hulle wil nie hê, Jesus moet nou so kom oorvat nie. Wie is die seun, halleluja, prys die naam van die Here. Ander sê, hy is die timmerman se seun, halleluja. Hulle sê, terwyl Jesus daar besig is, halleluja, hulle sê, ek ken die man, die jong man se ma, ons weet nie maar Maria, en ons ken die broers ook. Hoe, waar kom hierdie jong man? Hy was dan by sy pa, hy was dan geen skool nie. Hoekom gaan die jong man dan so kom oorvat? Halleluja, maar prys die naam van die Here. Halleluja, hierdie jong man, halleluja, terwyl hy nou gaan, hy is op pad na die huis waar hy moet die werk kan doen, halleluja, prys die naam van die Here, terwyl hy, Jesus sê, wie het aan my geraak? Hy is ook besig soontoe. Wie het aan my geraak? Die man, Petrus sê, Here, maar hoe kan jy sê, wie het aan jou geraak? Kyk hoe dring die mense rondom jou, jy kom sê, wie het aan my geraak? Halleluja, prys die naam van die Here, en prys die naam. Jesus sê, halleluja, hy sê, iemand het aan my geraak, want ek het iets gevoel aan my liggaam, het krag in my liggaam het gegaan. Toe kom die vrou na vorentoe, die vrou kom bewe, sy kom net so voor en bewend kom sy vorentoe, sy sê, is ek wat hier aangeraak is, Waar ek kan vertel. Sy het seker nou alles vertel soos die diaken gelees het. Sy sê vir Jesus, sy sê, dit is ek, Jesus sê, hou goeie moed. Hou goeie moed. Amen. Halleluja, dogter. Jou geloof het jou gered. Halleluja. Prys die naam van die Here. Terwyl jy sy nou daar meer verder besig is op pad, hulle, want hy moet gaan na huis toe. Yes, my Jesus sê, Lord. julle moet nou almal omdraai. En net ek en my drie disciples wat verder gaan en die pa. Halleluja. Toe kom daar die mense. Hulle sê, moenie lastig meer, moenie meer die meester lastig val nie, want die dogter is dood. Halleluja. Jesus sê, hou goeie moed. Hou goeie moed. Ons moet net goeie moed hou, halleluja. Amen. Prys die naam van die Here. Weet hierdie Jesus, hy is 'n God van lewe. Halleluja. En daar sal jy sterwe, sal jy lewe. Amen. Jy sal sterwe, sal kan God gaan opstaan. Halleluja. Prys die naam van die Here. Sal kan God gaan opstaan. Halleluja. As jy op die Here vertrou het, gaan jy opstaan, halleluja. Die vrou was altyd in getoon die woord van die Here, halleluja. Prys die naam van die Yes, my Here. Lord. Hulle kom nou voor, halleluja. Die mense speel, ek maak die saak met die korte. Halleluja, die mense is besig. Halleluja. Ek maak die saak met die kort, hulle is besig om fluit te speel. Hulle sing lofliedere om die iemand Jesus sterfgeval hier in die huis. Halleluja, maar wat gebeur op daai oomblik? Halleluja, Jesus kom maar, Jesus sê, wat gaan julle hierso? Wat is dit so? Gaan net, gaan net, gaan julle aan my, ja, gaan aan my, gaan. Dit is so amper soos ons so. Hy ja, gaan aan my, hy sê, kom moeder, kom papa, kom saam met my, waar lê sy? Hulle gaan daarin. Halleluja! Maar prys die naam van die Here, die woord van die Here sê, Jesus, halleluja. Hy het net in die vrou se hand geneem. Net as hy sê, staan op. Hy sê, Amen. Talita, kumi, staan op. Nou kyk ek, Ja. Jesus is sy naam, halleluja. Jesus se naam het amper ook so, ons weet nie wie het vir haar hy naam gegee, wie het gesê, gee vir Suster Claude hy naam nie. Halleluja, maar die naam klink amper, halleluja, soos Talita. Maar hy sê, Clotilda. Nou miskien, wat, dit was ook miskien van die mense van Israel. Halleluja, wat van sê, jy moet eendag jou dogter se naam, die naam gee. Halleluja, wie weet van ons, gee jou dogter hierdie naam. Halleluja, halleluja. Kumi, staan op. En die dogtertjie het opgestaan. Halleluja. Nou prys die naam van die Here. Hier sit ons vanmôre met bedroefde mense. Hierdie jong manne, maar die jong manne, hulle was en die jong vrouwetjie, halleluja, die kinders, halleluja. Wees maar sterk en weet wat die Here vir julle agtergelaat het. Weet. Jy weet, ek het gedink aan die tyd. Halleluja, jy weet, dis 'n mens oor die woord en bedank, halleluja. Die tyd is voor, of dat baie keer sê, nee, ek het nie bloedvloei nie. Maar as ons so kyk in ons omstandigheid, nou in ons omgewing, wat 'n bloedvloeiing daar elke naweek vloei. Halleluja, daar vloei bloed. Halleluja, jong mense se lewens word verwoes deur die lewe van vandag. Amen. Halleluja. Daarom moet ons maar kruip, soos wat die woord van die Here sê, kruip en voel in Jesus se soem, halleluja. Amen. Want net in die Here se soem is net al onze beskerming, ons het die ander beskerming. Om ons kom, dat maar net in Jesus. Halleluja. En jou lewe is nooit weer dieselfde nie. Amen. Ontmoeting met die Here, sê die woord. Ontmoeting met Jesus en jou lewe is nooit weer dieselfde nie. Halleluja. Prys die naam van die Here. Amen. Heer, die vyand wil my aanval. Halleluja. Ek sê dan, nee, ek sê duiwel, is dan nou die tweede keer wat ek nou na huis gaan. Ek moet dan nou die tweede keer, hoekom val jy my dan nou so aan? Nou, Hy vang my. Ek het 'n moeilike tyd gehad, halleluja, maar dit was gister gewees. Halleluja. Vyand val my aan, hy sê, Sy sal nie kan praat. Ek sê, hoekom nie? Halleluja. Ek praat met Satan, hoekom nie? Kom sal ek nie met die Here van Jesus kan praat? Ek kan nou as dit klop. Hoekom sal ek nou dan kom skaam weer? Ek is mos nie skaam nie, man. Ek is soos 'n man wat wil gesien is. Halleluja. Hey, ek wil gesien wees. Halleluja. Hey, as ek aan die werk van die Here is, halleluja. As ek aan die werk van die Here is, as ek jonk. Amen. As ek jonk. Ek weet nie, ek is ouer as die mens wat hier gebly het. Prys die Here. Amen. Ek is ouer as Robert ook. Halleluja. Ek is ouer as 'n klap ook. Halleluja, maar as ek in die werk van die Here is, my lewe is nooit meer dieselfde. Ja, as ek nou miskien nog in die wêreld moes gewees het, as ek hulle ouma een sit te sê, "Hey, daar gaan nou jong, sê nee, sit ek kom, wat is my kop?" En sit 'n posje aan my sê, ons sê posje sê, "Hoe kom jy nou jong?" Ek sê, "Nee, hoe kan ek jong raak? Ek is dan 'n ouma." Halleluja, maar prys die Here. As jy by die Here is, kry die Here ons lewensomstandigheid. Toe ek na die Here toe kom en die Here my sê, "Here, is my lewe. Doen wat U wil hê wat ek moet doen." En daar, halleluja, ek wil nie verder gaan. Halleluja. Hey, is maar 23. Halleluja. Dit is ver oor na die kerk toe. Jy weet, mens, het is ook moeilik. As jy moet die tyd verwerk. Halleluja, man. Jy gaan raas kry voor. Suster Klot is, sy lê wel hier in die graf, haar voor gaan jy net so raas kry daar by ons juffrou. Ai juffrou, worry nie van jou in te sê of wat nie. Halleluja. As jy nie reg optree nie. Apostel sê nog 'n bietjie sag wees met jou. Maar prys die naam van die Here. Kom, laat ons Jesus aanneem. Amen. As ons ons hande uitsteek. Amen. Laat jy steek jou hand uit. Net die Here sien ons harte. Here, kom vanmôre elkeen van ons harte soos wat ons hier sit. Ons het almal so te klot geken, maar sy moes 'n besluit maak in haar lewe, jy weet. Oh, yes, Lord. Baie kere gebeur dit, as dit nie so maklik om 'n change te maak nie. As jy maklik om 'n change te maak in jou lewe nie, dan jy baie vriende in die wêreld. Nee, mense gaan jou afskeer. Hulle het my uit, hulle het nie meer gehoor oor my nie. Hulle vra, ek wonder het ek nie verkeerde besluit gemaak nie. Hoekom het ek nou nie meer vriende nie? Sê, nee, nie jou vriende. Die groot manne, hierdie groot manne, hy is julle vriende. Amen. Prys die naam van die Here. Jy weet, ek wil vanmôre vir u sê, ons is op die regte plek. Halleluja. Laat ons net drie. Jy weet, die Here sien jou hart. Ek weet van my neef, het alleen gebly daar by die skool, by Campbellstraat. En die Here het met hom gespreek hy nag. En daardie jong man het gebely. Hy het daar gebely die volgende môre toe staan hy vroeg op gaan die Here met toe gaan sê vir sy ma, ek het die Here aangeneem. Nou, as jy al die mense dink jy moet nou net daar kom, jy moet met die Here praat waar hy is. Daar is hy in ons teenwoordigheid. Jy weet, ek het op die einde van die woord gekom. Halleluja. Prys die naam van die Here. Ek gaan nie uitnodiging maak nie. Halleluja. En ons gaan nog weer die woord daarvoor hoor. Prys die naam van die Here. Jy weet, die Here sê vir die die Here kom by 'n ander plek. Halleluja. Toe Jesus weer met sy manne daar instap in 'n stad in, halleluja. Die vrou van Nain, halleluja, haar enigste seun het sy nou ook aan die Here afgegee, halleluja. Prys die naam van die Here. My Lord. Hey, alle met die mense, die vrou, ek weet sy die ander, sy weet nie wat gaan sy doen nie, maar miskien het hierdie jong man vir haar gewerk in die huis, maar nou is hierdie jong man gesterwe. Halleluja, prys die naam van die Here. Ja, dit terwyl Jesus kom, hy staan voor, hy staan, jy weet, jy mag mos nie voor 'n stoet staan. Ons weet, ons mag nie voor 'n stoet staan, die stoet beweeg. Jesus sê, staan stil. Halleluja. Hy sê, mama, moeder, moenie bekommerd wees nie. Moenie bekommerd wees nie, halleluja. Hy kan amper sê, ek is die weg en die lewe. Ek is die weg. Halleluja, prys die naam van die Here terwyl Jesus, halleluja, die aan die draagbaar vat. Jy, hy het aan die draagbaar gevat. Hy het die draagbaar met sy hand, hy het aan hom geraak. Halleluja, die Bybel sê, die jongman wat gesterwe gewees het, wat nou net reeds op pad is, kry jaar toe het opgestaan. Halleluja. Get up, they said, get up, young man. Get up, halleluja. En die jong man het opgestaan, halleluja. Prys die naam van die Here, halleluja. Wat 'n wonderlike Jesus is dit, halleluja. Halleluja. Hey, die jong man ook, hy sê, moeder Lazarus. Hier die Bybel sê, toe die jong man wakker, nou uit die dood uit wakker word. Halleluja. Toe hy hom nou, hy sit maar nou, hy begin praat met die mense. Hey, die Bybel sê, het 'n groot wonder, het 'n wonderlike ding gebeur. Die mense sê, hier is verbaas. Hulle mond is oop. Die jong man lewe. As het nou gereël, die jong man moet huis toe gaan. Hy is al afgeskryf verkeerd. Met doodsertifikaat is alles klaar. Hulle het dit gekry. Môre Maandag wanneer mense nou weer terug gaan. Ja, die jong man, hulle vra hoe het dit dan gebeur? Die jong man was dan dood. Ons het dan 'n ondersoek gedoen. Die dokter was dan daar. Hulle het dan gekyk. Hulle vra, het dan die jong man nie reg geondersoek? Hulle sê ons was doodseker. Doodseker. Hy was dood. Amen. Maar hoe is het dan nou? Hier staan die jong man, hy kom nog saam met die doodsertifikaat. Hy sê, kyk, hier is ek. En so ek, hoe kan het nou jy wees? Halleluja. Hy sê, maar die man het gesê, halleluja, staan op, jong man. Staan op. Get up, young man. Get up. Halleluja. Amen. En die jong man moet door die werk vorentoe gaan. Halleluja. Ons kan nie, oké, ek gaan om, man. Halleluja. Ons kan nie nog altyd so voor wees nie. Die jong mense moet oorneem, halleluja. Nou prys die naam van die Here. Halleluja. Ons moet opstaan. Ons moet opstaan. Net 2 minuutjies nog. Halleluja. Ek sien nie die jagen kyk in die pad op die jagen nee. Hy is nog nie daar nie. Halleluja. Prys die naam van die Here. Die Here wil hê ons moet opstaan. Dit is 'n groot weer daar 2 oë. Waar 2 oë oop toegemaak het. Halleluja. Prys die naam van die Here. Daar kan daar nog meer oop gaan. Amen. Halleluja. Wat sy gesien het. Halleluja, sal julle sien. Julle net op dat hy is soon van die Here. Halleluja. Ek het môre tot die einde van die boodskap gekom. Halleluja. Yes, Jesus. Halleluja. Ek het in die einde van die boodskap gekom. Amen. Prys die naam van die Here. Ons is so kort hier ons van die Here. Hy sterf op Golgotha. Die son straal, sy Heer my Meester, die Here is lief vir my. Daniel, kom aan. Amen, dierbares, is al die draers hierso. Dis Ivan Adams. Ons van die Here, kom ons kry net 'n paar manne in. Ja. Amen. Kom ons staan. Hemelse Vader en Meester, God van Abraham, Isaac en Jakob. Here Jesus, ons sien U hand, Here. Here Meester, ons sien U genade in U Koning Jesus. En dan moet ons verder, Here. Seën ons verder. Jesus.